Ek weet nie hoe om te sê nie. Hy het die diamond gevat. Môre aand frik sy. Ons frik vandaan. Hoor julle? En dota? Nee, Satan. Zij gaat af. Vanuit frik jy. Ik zie protection onder die koud. Amal, uit. Hey man, we staan nie koud die. Raak wees. Leila, laat my huis toe. Bos, wat het jy man gesê? Ek wees in die kap sy kop af. Toe sê hy, hy kap my kop af. Ek sê toe ek druk een vinger in sy oor. Toe sê hy druk twee vingers in my oor. En toe sê ek, ek druk drie volgens het zo. Toe sê hy, druk al vijs in my hoel. En ek sê wel, as jy plukje, en sê hy, maal plukje. Editar.